Ek kan dit nie genoeg emfaseer nie. En weet julle wat is dit? Daar is 'n dubbele betaaldag vandag vir LiveGood. Julle weet mos as ek hier kom, ek praat van LiveGood, reg? Daar is 'n dubbele betaaldag vandag en dit beteken die volgende. Die mense wat jy aangeteken het en wie hulle aangeteken het en wat elke donderdag daai $25 kry. Dit wil sê amper R500. Daai mense se gelde kry jy vandag ook, want dit is einde van die maand. Dis waar die 5 betaalde inkom. Elke donderdag wanneer jy iemand opteken, hulle teken iemand op en hulle teken weer iemand op, of jy teken meer as een persoon op. Dit wil sê meer as een persoon vra vir jou, een persoon vra vir jou, wat is die inligting aan te sluit en wat moet ek doen?